waar Jesus gesê het, dit is volbring. En dit is ons tekstvers ook vandag. En dit is Johannes 19 vers 30. Wat die Bybel daar sê. En hy het sy stem uitgeroep en gesê, dit is volbring. En hy het sy gees oorgegee, sê die Bybel. Nou, jy baie gehoor oor hierdie woord, en dit is volbring, en baie van die boodskappe wat jy rondom hierdie thema gehoor het, praat van, dat Jesus die hele volle prys betaal het, so dat ek en jy vandag vry kan wees, en dit het jy gehoor. Maar ek gaan jou bietjie na iets anders toe te vat, met hierdie woord, dit is volbring. Nou, die Griekse woord van volbring is, Tetelestai. En die woord beteken, dit is voltooi, die opdrag is uitgevoer, die offer is perfect, die prys, soos wat julle nou baie gehoor in preke, is ten volle betaal. Maar as ons die woorde van Jesus kan vertrou, soos wat ons om moet vertrou, soos wat ons ander mense se woorde moet vertrou en wil vertrou, kom dit op neer op hierdie groot ding, 'n mens sterf soos jy geleef. So ek wil jou vat nie net dat die kruis gebeur, die ja, dit is baie belangrik. Ek wil nie en jy moet vandag gedink oor die kruis gebeur, maar ek wil vir jou vat oor hoe Jesus gesterf het, want hoe hy gesterf het bepaal hoe hy geleef het, en hoe hy geleef het bepaal hoe hy gesterf het. Nou Mark Twain het die volgende gesê, the fear of death follows from the fear of life. A man who lives fully is prepared to die at any time. Die vraag is nie vandag hoe jy sterf nie. Die vraag is hoe jy leef. En ek wil vat na hierdie lewe van Jesus. Jesus, toe hy aan die kruis gehang het en gesê het, dit is volbring. Kon hy sê, dit is volbring, ja, vir al die sondes wat hy vir ons gesterf het. Maar hy het ook gesê, dit is volbring oor die doel waarvoor hy geleef het. En ek het een bietjie daarover gedink, hierdie doel waarvoor hy geleef het, was so'n passievolle doel, dat hy daarvoor gesterf het. En omdat hy gesterf het, het hy geweet, hierdie sterwe moet hierdie doel verder vat, so dat die sterwe die lewe van hierdie doel kan aanbring. Die vraag is, leef ons die sterwe van Jesus se doel, op die doel van die sterwe, nog verder, soos wat ons hier aangaan. En ek kan vandag vir jou sê, die kerk het dood gegaan. Ons leef nie meer die doel waarvoor Jesus gesterf het. Die vraag is, waarvoor het hy geleef? Wat het hy dan gedoen? Wat ek nie meer aanleef? Waarvoor het hy geleef? Waarvoor het hy ere se bloed, sweet en Getsemane 'n besluit geneem om nie teen die kruis dood te gaan nie, maar te besluit sodat iets vir ewig en vir altyd kan aangaan? Dit is waarvoor die hele doel van sy lewe en sterwe gegaan het.
die liefde. En julle wat nou by die bondboek gelees het, kan sien daar in die bondboek het geskryf dat dit gaan nie oor seker belangrike dinge in jou lewe nie. Dit gaan oor 'n besluit wat jy maak oor een baie belangrike aspek van elke dag se daaglikse taak. Doen ek dit vir die liefde? Doen ek dit vir die liefde? En dit is wat Jesus voorgeleef het. 'N Vrou sê die volgende met haar naam is Catherine Keller, vat dit so mooi saam. Sy sê dat omni amoreus, nou ek dit gaan opsoek as jy nie weet wat dit beteken. Dit gaan absoluut, dit is 'n Latynse woord sê ek omhels liefde. En hulle sê dit is nie daai fisiese liefde nie. Dis 'n liefde wat jy ander mense omhels. Nou sê sy the omni amoreus one dan sê the world only by embracing you. Met alle woorde, die enige manier hoe ek en jy 'n impak gaan maak deur dit wat die legacy wat Jesus nagelaat het, is om die wêreld te bereik. Doen ons dit? Maar dan sê my jamma, ek het al so ver gekom, daar's seker paaie wat ek en jy loop vir geestelike groei en om te ontwikkel sodat ons beter Christene kan wees, beter mense wat nie ander mense kan wees. En daar sê hierdie paaie wat ons loop. En die een ding wat ons op hierdie reis van geestelike idee op loop is die volgende, om te sê dat geloof beteken eintlik vertroue. So dis meer as net dog. Ons is al verby. Ons praat hier in die kerk. Ons moenie aan hierdie dogmatiese goed wat baie keer ons so vashou, wat vashou nie. Ons het geloof hê. En hierdie geloof omskakel in vertroue. Natuurlik oor God is. En dit waar baie mense vashou. Ons is geloofmense. En dis reg. Dit moet ons wees. Maar dan gaan ons verder, sê nie, maar ek wil nie net een geloof mens, sê ek wil een bietjie verder gaan. Dan kom ons by hierdie plek waar ons sê, maar geloof is nie net een vertrouwe nie, maar dat ek ook op hierdie plek moet kom, dat ek sê, maar dat ek een verhouding moet hê. Vertrouwe gaan my verhouding. En ek werk dan in die verhouding. En dat sê ons is in hierdie verhouding. Wat ons met saam met Christus in verhouding is, wat baie belangrik is. So geloof en verhouding is baie belangrik. Maar dan haak ons by hierdie dinge vas. Maar dan sê ons maar goed. Nou wil ek 'n bietjie verder gaan. Om werklik te leef. En werklik in 'n verhouding te kom. En werklik geloof te hê. Moet ek by 'n plek kom waar ek werklik sterk so dat ek suksesvolle lewe kan leef. So ek moet kom by 'n suksesvolle dood so dat van alle menslike standaarde waarvolgens ek geleef het so dat ek werklik suksesvolle lewe in Christus kan. Jesus het een doel voor oog en ons het nou gehoor dit is liefde, maar hy het alles meer, hy het alles gelos. Die Bybel gaan so ver, kom Paulus en hy sê Jesus het die hemelse heerlikheid, die hemelse eer het hy daar gelos en het hier afgekom en een slaap gekom so dat ek hier gekom kan. So wat beteken die kruisiging? Die kruisiging beteken om alles
te laat dood. Alle menslike standaard, alle menslike opinies, alle menslike denke is. Dit beteken nie dat jy 'n robot is nie. Beteken nie dat jy soos 'n zombie gerondloop soos die Olympics, né, op Olympics wat ook al hulle so sê dan. Jy sê net hier zombie toer. Dis wat baie mense dink Christendom is. Beteken dat in die kruisiging van lewe Christus se doel van liefde deel sou wees van my lewe. So ek vereenselwig my, dis wat Paulus bedoel, te sê ek vereenselwig my met die dood, is ek vereenselwig my met die doel van Christus. En dit is liefde. En ek dink dit is die grootste, moeilikste offer, opoffer, om vandag as mens nou in die moeilike Suid-Afrika te en praat met myself. Kom maar, kom wees eerlik. As mense selfsugtig is, betree jy in. As die standaarde van dinge wat by winkels gebeur en op by die instansies gebeur wat jou moet help, nie op standaarde is volgens jou, nie betree jy. As die taxis voor jou inry, as jy boete langs die pad kry en jy weet jy is onskuldig, as die mense vir jou sleg sê en jou valslik beskuldig, hoe doe jy op? Kan ons sê ons is gekruisigde mense saam met Jesus? Dat die werklike waar die kruis oor 'n impak op my lewe het? Wat jy sien, ek gaan jou nou 'n ander ding vertel. Die kruisiging was nie vir jou net vir jou. Maar ons wil baie keer die redding net vir onsself hê. Die redding moet net wees dat ek gered kan word. Jesus het net vir my gesterf. Jesus het net vir my gedoen. Hoor jy wat sê? Alles my, ek. Maar Jesus het gesterf sodat sy dood, sodat sy lewe, sodat sy plan vervul kan in my lewe. Het jy al so nou gedoen? Ons het 'n baie selfsugtige generasie geword. As dit nie gaan oor my nie, ek wil nie na daai kerk toe gaan as ek die salwing voel nie. As ek bedien word nie. As ek aangehelp. Waar kom die offer dat jy moet gaan God se salwing sing? Dat jy op jou knie moet gaan om die toilette van die kerk te skoon. Dis van die kerk. Ek wil afsluit met hierdie woorde. Met 'n ou met die naam van Ignatius. Nou Ignatius, daar's twee Ignatius. Nou die een wat ek vir jou wil lees, was 'n Spaanse priester wat hy 'n gedig geskryf het in die 1600s. En hy het die volgende geskryf: My loving God, take and receive all my liberty, my memory, my understanding, my entire will, and all that I have and possesses. You gave it all to me. To you, my God, I return, always yours. Dispose of it according to your desires. Give me your love and grace. This is enough for me.
En dat zo'n alles is. Wat ik vroeger niet heb gediend. Mag gekruis stoor. Nee, net een stoor wees. Wat behels dat jy gered is. En ons is baie dankbaar. Maar mag die kruis stoor wees. Dat Christus het doel van lewe verder van vandag af in my lewe sal leef. Dat waar ek sal beweeg en mens wees, Christus en Christus deur my sal leef. En dit is